Pinocchio, Pinocchio. Oud kabouter, jy's 'n stouter, jy laat jou tog so maklik vang en raak dan altyd vreeslik bang, jou klein galant. Wie sy maatjie, plakpoot baadjie, haar naam is Gina en sy kwak. As hy vir haar dit moeilik maak, die klein galant. Pinocchio word wakker, die haan kraai al, die son kom al op, Pinocchio, jy moet wakker word. Hy het my arm so teen my lyf vasgebind. Ha? Daar is die jakkals en die straatkatte. Ja, want die jakkals en die katte staan saam met jou gevang, of het jy daarvan vergeet, hè, O, ja? Pinocchio? Kom aan julle skelms, julle moet nou opstaan. Toe dan nou. Nee, los my, dit was 'n parmantige wenkie geweest. Oh, ek voel vanmôre so hoenderkop. Ek het veel te veel van daai wonderlike goed ingekry. Ja. O, wat gebeur nou hier? Hoekom is ek nou met die lang wasgoedlyn vasgebind, hè, Pinocchio? Hoekom het julle my weer leuns vertel en vir my gesê julle weet waar arme ou Geppetto is? Arme ou Geppetto? Het ons daar iets van hom gesê, iets van ou Geppetto? Hè? Wat? Ja, julle het my na die grot gelok net om vir julle daai deur oop te kry sodat julle van die wyn kan drink. Nee, is nie, want ons het nie geweet, dis net 'n ou wynkelder nie, sien. Mario het my laat verstaan die boere hou hulle geld daar. Hou jou mond, katte. Ah, maar hy het hom natuurlik misgis. Daar was net wyn in, dis al, ja. Ja, wag, wag, julle rowwe jakke. Julle slegte goed. Ek sal vir julle kry. Maar los hulle nou, Pinocchio. Dis omdat julle my so 'n lelike streep getrek het dat ek nou hier saam met julle vasgebind is. Ek sal julle twee nooit vergewe nie. Ja, wag, wag julle. Wat so julle wat? Ah, daar is iemand by die deur. Môre meneer, iemand, ek hoop dit gaan goed met u, né? As so iemand mens nie antwoord nie, dan moet julle net weet. Ah, ek sien die maak ons nou los. Lyk my daar's daarom nog vriendelike mense op die aarde. Kom nou. Wat is sy plan met ons nou wees, Mario? Kwak, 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 kwak. Ek weet glad nie wat sy plan is nie, maar dinge lyk maar sleg vir ons. Ek dink die beste plan is om te probeer vriendelik lyk of hoe. Hè? Ja. Ja. Jakkals en kat, julle moet ophou, julle moet in 'n ry staan. Ja, maar Op 'n ry. Mag ek weet wat hier aangaan, meneer? Ja, die hof het al klaar die vonnis gevel. Wat sof? Ons boere vel hier self vonnisse. Ja, veral op diewe soos julle wat ons wynvate oopgekap het om ons wyn by te kom. En hier volg nou die straf. Ek is onskuldig, ek steel nie. Die jakkals en die kat het die wynvate gebreek, meneer. Maar jy is tog saam met daardie twee in die grot betrap, seun. En daarvoor moet jy nou ook saam met hulle gestraf word. Ek? Ja, jy sal vir ons nou 10 bome in die bos moet afkap, verstaan jy? 10 bome? Die jakkals moet 100 molle vir ons vang. wat moet ek molle vang? Ek? En die katte 100 muise. Maar ek is bang vir 100 muise. Jy sê jy is bang vir 100 muise, maar dan is dit net die straf vir jou. Kom, laat ons loop. Ha, moet ons nou begin? Ja, sommer dadelik. Dit help tog nie om hier rond te staan nie, want hoe gouer julle daarmee begin, hoe gouer is julle daarmee klaar. Oh. Ag, Dit lyk my ek sal die bome maar moet gaan afkap, Gina. Hulle wil my nie glo dat ek nie saam met die twee die wynvate gebreek het nie. Jy moet die koffie drink soos die kan omskink. Maar ons voel bitter spyt dat ons jou saamgesleep het, Pinocchio. Begin nou met daai boom. Dis 'n knevel van 'n boom. Oei, Maar hoe gaan jy hom ooit baas raak? hoe moet ek dit nou weet voor ek nog probeer het? Vat hierso. Gee hom. O, hey, Gina, hierdie byl is swaar. Oh, Ag, foei tog. Wag hier. Swaai hom so met die lyf saam. Mens swaai die byl met die lyf. Ja, jy kap nie net met jou arms nie. Ja, nie net met die arms nie. In die oomblik wat die lem in die boom inbyt, dan moet jy die byl so bietjie skiet gee. Verstaan jy? Wys gerus, meneer. Dis nie vir my om te wys nie, dis jy wat hierdie werk gaan doen. En julle weet julle moet nou elke 100 gaan vang, né? Ja, goed. En nou moet ons spore maak, Gatto. Ja, kom ons maak spore, Mario. Kom. Nee, ons het maar net so 'n bietjie litter losgemaak. Ons sal maar nou so rukkie moet wag, maar ek kan ons later weer probeer. Ja, want ek wil tog nie 100 molle vang nie. Ja, maar dis nie jy wat die 100 molle moet vang nie, jy moet die 100 muise vang. Maar ek het in my lewe lank nog nooit 'n muis gevang nie, Mario. Ek is bang vir muise, man. Bang, bro. Ai, ek weet. Kom ons ry die twee strawe om. Ja, ons kan so maak, want ek het nie die baie trek in die molle nie. Dan maak ons so. Nee, ja, kom ons spring in die werk en vang hulle. Wat praat julle twee so baie? Daar's werk wat wag. Ja, meneer. Ja. Waar is hulle? Huh? Hier. Huh? Soek hulle. Ah, wat is dit? Dit moet 'n aardbewing wees, Mario. Ag, moenie laf wees nie, Gatto. Oh, Ag man, dis maar net 'n mollen. Jy het dan gesê jy wil die molle vang. Ja, maar ek is bang. Nee, toe loop vang hom, Gatto. Jy is altyd so gemeen. Huh? Ai, hoekom druk jy my tonnel agter my plat hè? Vergeef my, maar ek wou net 'n bietjie met jou kom praat. Ja, wat is dit? Ek is met die wyn gevang en my straf is om 100 molle te vang, sien? 100 molle. Hoor daar die afstrande ding, 'n liderlike mol sit my uitlag. Nee, los my wees, los my wees, los weg. Jy gesien wat doen hy? Hey, hoekom is jy so simpel om vir hom te sê jy is van plan om hom te vang? Oei. Oei, die byl is oei. So swaar. Oei. Oh, oef. Ek het hom afgekap. Ek het hom self afgekap, Nou, Tina. mens moet jou net bietjie inspan. Ja, watter boom moet ek nou pak, hè? Kwak, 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 kwak. Hier's een. Ja, wat die ou boompie hier beteken nie veel nie, hè? Nee, los hom. Hæ? Kom kap die dikkes af, hier by die vorige een. Hæ? Oor daai klomp almal sulke ou dik knevels. Ek het gedink ek mag enige boom vir my straf afkap. Kleintjies is baie makliker sien, meneer. Ja, maar ons wil 'n sleeppad maak, sien jy? Wat 'n sleeppad. Ja, dis 'n soort breë pad waarop 'n mens die afgekapte bome berg af kan sleep. Dis hoekom ek hulle op 'n ry afgekap wil hê, sien jy? Ah, Molletjies, kattebolletjies. Waar is al die Waar is jy, muisies? molletjies, kattebolletjies? Seker in hulle huisie. Waar is jy? Bedoel jy ek moet stil bly? Ja, kyk daar. Huh? Ah, dis 'n muis, Mario, jag hom weg. Ag, moenie laf wees nie. Kom ek wys jou hoe mens hulle moet vang. Wat is dit? Jy's 'n muis, hè? En jy's 'n jakkals, maar ken jou nie. Wel, het my daar uit die bos uit verdryf. Die houtkappers is seker daarom van die bome af te kap. Ja, ek wou mos sê ek het iemand met 'n byl hoor kap. Die radijs lyk baie lekker. Wil jy nie vir my 'n happie gee nie? Met plesier, vat maar. Hey, wat maak jy? Sit my neer. Ek is aan jy is hier om muise te vang. Help my, Gatto, kom help. Moesa, moet ek jou help? Wil jy jou beste vriend eers iewers help nie. Toe jakkals, jy moet daarom nou besluit of jy my wil vang of nie. Ag nee, dit was sommer maar 'n ou grappie. Jy my mooi ou klein meisie, ek hoop jy geniet die dag, nee. Da. Oh, nou kom die ellendige byl so vas. Op. Pinocchio, wil jy nie bietjie rus nie? Nee, toe maar wat. Vinniger ek werk, hoe gouer kom ek klaar. Ja, maar kyk hoe bewe jou bene al. Nee, wat? O, maar ek sê vir jou boom, jou daas getel, jy gaan nou na onderste bo val. Ai. Pinocchio. Oh. Dis 'n klein eekhoorntjie. Oh. Ag, toe maar, jy sal sommer gou beter voel. Wat? Toe ruk jouself reg, man. Wat? Maar mense kan mos gewoonlik ons taal praat. Ek is darm nie 'n gewone mens nie, ek is houtpop. Oh, en daarom kan jy my verstaan. Dis reg, ek kan baie meer tale praat as die gewone mense. Maar sê my, hoekom het jy uit die boom geval? Oh, ek het so 'n bietjie rondgespeel en toe wou ek na my mammie toe teruggaan en toe val ek. Na jou mammie toe? Ja, ons woon tog hier in die boom. Ek sien hier daai gaatjie daarbo. Ja, maar dis nie so klein nie. Is dit nou eintlik julle huis? Ja, die tak het skielik begin ruk en toe val ek. Foei tog. Ooh. Ha? Wat kan ek vir jou doen? Mommy! Ai, is my lammie nou weer. Ag, wat 'n verligting is dit nie. Ag, liewe Geppetto, Geppetto, hier is ek weer vir jou. Liewe Geppetto. Mevrou, julle moet nou dadelik trek, want ek is besig om hierdie boom onder julle af te kap. Ag, moet hom nie nou al afkap nie. My man is weg om te gaan kos soek en hier sit ek alleen met die ou babatjie. Ag, ek wens ek kan nie help, maar ek kan nie. Ek moet doen wat hulle sê of anders laat hulle my nooit weer loop nie. Maar waarom dan nie? Dis iets waaroor ek wil praat. Ag, maar wat moet ek nou maak? Ek is tog so hulpeloos sonder my man. Jy moet probeer om mevrou Eekhoring te help. Ag, toe Pinocchio. Ah? Ah, ek weet, mevrou Eekhoring. Moet nou nie bekommerd wees nie, want ek het 'n lekker plannetjie om julle te help. Ag, ek is so dankbaar. Ek is so bly. Dis toch Pinocchio wat daar skreeu of hoe Mario? En toe, wat is dit? Daar lê hoopslange onder die boom se wortels, meneer. Wat sê jy? Maar dis onmoontlik. Wat maak jy? Hoekom skree jy soos 'n maarvark, Pinocchio, hè? Vet is en maar is en groot is en kleintjies, almal op 'n hoop opgang. Wag 'n bietjie, ek sal gaan kyk. Nee, meneer, is giftige slange. Hulle pik mense sommer, dan is mens dood. Ja, en dan is hulle baie giftig. Hoe nou gemaak, Marcello? Ons los hom en kap die ander eers af. Het julle julle muise en molle gevang? Ag, wat praat jy? Die twee is so bang vir ou molle en veldmuise, hulle het probeer ontsnap, pabroeke. Ag, kom, jy speel. Julle is twee uitgevrete skelms wat te bang is om molle of muise te vang, né? Ek sien hulle is bietjie agterlik, maar dan moet hulle Pinocchio maar eers bietjie help. Hulle is besig met daai boom, lyk my ons het gered, my kind. Ja, die ou pop is daar baie vriendeliker met ons as daai mense, né, mami? Pinocchio, Okay, daar's nie regtig 'n slang nie. Jy het dit sommer opgemaak, Ja. Dit was vir my 'n bietjie snaaks om te dink dat jy nou skielik vir slange bang geword het, ja. Ek's mos ook bang vir slange. Hoekom is dit snaaks? Ja, maar jy hoef tog nie bang te wees nie. Wat help dit hulle my houtpop te pik al voortande sal afbreek? Maar wat help dit jou om oor slange te praat wat ek sommer opgemaak het? Pinocchio. Wat is dit, Tina? Wat? Wat is nou van 'n boom? Wat 'n boom? Wat praat hulle? O, oh, daai boom. Tuurlik, kyk daar bo. Daar's 'n gat in die stam. 'n Mooi grootte. Ek wonder of daar nie by eekhorinkies woon nie. Ja. Ja, daarom wou jy die boom nie afkap, nie, Kato. Dis waarom hy die storie van die slange opgemaak het. En nou is hy en daardie een voel alweer besig om plannetjies te maak. Reg, maar hoe weet jy dit? Ai, tog hoekom wil jy my nooit vertrou nie? Of wil jy vir my sê ek is blind en ek weet nie eers wat ek met my eie twee oë gesien het nie? Huh? En wat moet ons nou doen, hè? Ah, jy moet nou mooi luister. Ek het 'n plan, Tina. Ja, dan moet daai boom en dan gaan ons met die so maak. Ek het verstaan. Nou, waar hardloop Pinocchio daarheen? Huh? Huh? Hoekom hardloop hy dan nou weg? Nou ja, daar was nie regtig 'n nes vol slange nie, maar ons het 'n voëlnes gekry wat hy nou wil gaan bekyk. Waarom wil hy hom bekyk? Ek weet tog waarom. Wie jy, Kato, dis omdat hy gou vir hom die voëleiers bymekaar wil maak om dit met julle twee te kom deel. Maar dis mooi van hom. Kom hy dit werklik met ons deel? Dis reg, maar dan mag julle twee hom ook nie verraai nie, want die boere kom miskien terug, verstaan julle? Ja, toe maar, jy kan op ons vertrou. Maar jy weet tog Pinocchio is ons heel beste vriend, liewe Gina. Daar mag jy op ons vertrou. Smaaklike eiertjie. Ja. My mondjie begin al water, Mario, maar vir die vars voëleiers, ja. As die Die houtpop klim, soos hy nou daar klim. Hy Klim tot binne in die bome in. Hy vat wat hier en hy vat wat daar. En maak die voëleiers bymekaar. Stadig, stadig deur die bladertjies. 'n Mens val toch so hard op die aardetjies. Dis hier waar die kat en sy maat haastig raak. Houtpop, jy moet gou gou maak. Dis hier waar die kat en sy maat haastig raak. Houtpop, jy moet gou En waar is Pinocchio? Waar is hy heen? Hy het net gou 'n bietjie water gaan drink. Ja, bietjie water daar onder by die stroom. Hulle is gans te vrolik. Mevrou, mevrou, Ja, my Pinocchio. plan het nie gewerk nie, mevrou. Hulle wil nou die kamptige klomp slange hier onder die wortels kom uitbrand. Ag nee. Ai, mamma. Ag nee, toe maar. Kom ek neem julle na 'n veilige plek toe. Spring julle maar gou hier op my arm. Ons kan na my suster toe gaan, sy woon net hier oorkant. Kom ons gaan na haar toe. As die houtpop werk, soos hy nou daar werk, dan kom hy ons liedjies nou versterk. Hy vat wat hoog en hy vat wat laag en bring my kossies vir my maag. Hy vat wat hoog en hy vat wat laag en bring my kossies vir my maag. Hy vat wat hoog en hy vat wat laag en bring my kossies vir my maag. Ek moet sê, hy vat daarom baie lank. Toe maar wat, miskien moes die houtpop baie maal in die boom inklim omdat die nes so vol eiertjies was. Kan wees. Maar waar is Gina dan nou heen? Lyk my almal het nou verdwyn, die manne ook, maar dis mos onmoontlik, Mario. Wel, nou kan ons dan maar spore maak, nee. Ja, maak jy maar spore as jy wil, maar ek bly hier want ek het gewerk vir my voëleiers. Wil jy ons moet sonder my kos nou loop, hè? Ja, nee, dis sal baie dom wees. Nou ja, Gatto, dan wag ons tot Pinocchio kom en dan gaps ons die hele spul eiers en laat waai. Ag, hoe heerlik. Hy, maar ons is dan twee ou vaarbonde, hè. Dis baie stout. Daar woon my suster, sien jy? Ek sien ja. Minnie, hallo. Ja, wie is dit? Maar Clara, wat het dan gebeur? Pinocchio! Pinocchio, waar is jy? Is jy daar bo in die boom? Antwoord en sê of jy daar is. Hy antwoord nie, dan kan hy mos nie daar wees nie. Ek weet daarom jy is baie skelm. Ja, jy behoort te weet. Maar grappies op 'n stokkie, die poppedak met die eiers weggeloop. As die nes daar bo in die gat is, daar so baie eiers dat hulle nie almal kan wegdra nie. Daar's dan miskien nog daar. Dis wat ek vir jou sê, jong, ons moet opklim en gaan kyk of hulle daar is. Ja, maar dis styl. Nee, Gatto, maar los Jy my. wil my altyd afknou. Nou ja, en nou is ons veilig en ek sê baie dankie. Ag nee, mevrou, niks te bedank nie, hoor. Maar ons moet jou man laat weet wat met jou gebeur het. Nee, toe maar. Hy sal wel by my suster kom hoor waar ek is. Baie dankie, Pinocchio. Wel, bly dan maar lekker. Dankie. Ek moet nou gaan, daar's nog bome wat ek moet afsaag. Maar is tog die ou jakkals en sy ma, die ou kat wat jou in die penarie laat beland het. Ja, dis waar, maar... Maar dan moet jy hulle nou maar los dat hulle self sien kom klaar. Nie waar nie, Pinocchio? Dis nie reg om jou werk halfpad te los nie, maar dit keer kan jy maar. Ja, wie, as ek jy was, sou ek liewer eers na ou Geppetto gaan soek. Het jy so mooi van hom gepraat, nie? Ek hoop jy kry die oomie gou, want jy mis hom seker baie, né? Luister, Pinocchio. Ja, Tina? Ons kan regtig nou maar weer loop. Ek weet van 'n geheime pad deur die bos. Niemand sal julle sien nie. Kom, ek gaan wys vir julle. Nee man, wag nou eers, hou jou hande van my eiers af. Nee, dan vat jy al die eiers. Ag nee, ek sal nie. Ja, jy sal. Ag jong, jou arm is aanhou aan my pad. Anders steel jy al die eiers. Ek ken vir jou. Pad, ek was eerste hier. Los my eiers. Reg man, nou word die klomp slange hier onder uitgerook. Moenie so te kere gaan nie man, ek kry al klaar so warm. Dis nie jy nie, ek kry ook warm hoor. Kom ons maak vrede werk saam. Jy hoef nie te beklei nie, ons deel die eiers man. Ja, maar ek gaan my deel eers vat. Nee, ek wil myne self uithaal. Weg as jy, ek Ag nee, jong. Kan ek my help? Ek gaan geen pad nie so My kant help, eina. Los my, ek het eers gesien eina. Die boere wil ons nou lewendig braai. Hoe kyk dit so vuur? Ag, mama, Hulle wil ons straf omdat ons die werk nie Maar kan. hulle wil dan met jou braai nie. Ja, nee, dis te warm, dis te warm. Wat gebeur jou? Wat maak jy nog hier? hè? Kato, Kato, nee. Maar ons kan nie hier bly nie. Ons hang soos borse wat gerook gaan word. Klim af. Klim af, Kato, Kato. Ah, gaan het af. Maar wat is dit met jou? Wat afklim nou klim jy weer terug, hè? Kato, my ster. Tot ziens, alle heile voorspoed. En vir julle ook. Tata. Tot ziens. Tata. En toe wag daar 'n groot verrassing op ons. Ons loop toe heel waarlik weer vir Rocco raak. En dit was vir jou 'n gedoente. Veral omdat Rocco gehoor het dat Geppetto daar naby in 'n dorpie aan die kus was. En daardie middag het ons al by die dorpie langs die see aangekom. Maar ongelukkig was Geppetto nie meer daar nie. Ons het by 'n timmerman gehoor dat Geppetto vir hom gewerk het en dat hy toe besluit het om na 'n eilandjie toe te gaan. 'n Visser sou ons die volgende môre in sy bootjie soontoe vat, maar Pinocchio was so koppig en wou sommer dadelik vertrek. En toe gebeur daar iets verskrikliks. Maar nou mag ek nie verder vertel nie. Oud kabouter, jy's 'n stouter. Jy laat jou tog so maklik vang en raak dan altyd vreeslik bang. Jou klein kalant, wie sy maatjie, plakpoot baadjie. Haar naam is Gina en sy kwak. As hy vir haar dit moeilik maak, die klein kalant.